Waarom Hyena 'n hinkstappie het. Op 'n dag lê Hyena en Jakkals en gesels in die skaduwee van 'n kameeldoringboom. Hyena se swaar kop met die sterk kake rus op sy voorpote. Jakkals se spits snoet lê ook op sy voorpote. 'n Swerm windswaal swiep bo hulle koppe verby en Jakkals kyk op in die lug. "Ai nee," sê hy. "Hyena my broer, sien jy daardie yslike spierwit krullerige wolk? Dit is niks anders as die heerlikste bolle skaapvet nie. My mond water. Ek bring vir jou 'n stukkie saam." En daar klim Jakkals poot vir poot in die blou lug op tot by die wit wolk. Want in daardie tye kon diere nog allerhande wonderbaarlike dinge doen. Jakkals eet hom trommeldik aan die vet. Sy snor blink, sy hele snoet blink. Die vet drup met sy nek langs. Nou moet hy afgrond toe. Dis 'n bietjie moeiliker as boontoe. "Hyena my broer," roep Jakkals. "Staan nou net so dat jy my kan vang met die springslag. Ek bring vir jou 'n groot stuk vet saam." Hyena staan gehoorsaam op en gaan staan reg om Jakkals te vang. Woep! Hyena se groot lyf keer dat Jakkals hom tusnis val. "Maar waar is die stukkie vet dan?" "Ag, klipsalamander koringkriek tog," kla Jakkals kamptig baie spyt. "Skoon vergeet van 'n stukkie vet," Hyena sug. "Nou dan sal ek maar self moet klim." En net soos Jakkals klim hy poot vir poot op in die blou lug. Hy gaan lê op die wolk van vet en eet en eet. Toe sy pens nou balievol is, roep hy ondertoe vir Jakkals. "My broer met die swart streep op die rug. Nou moet jy weer vir my vang." "Ek's reg vir jou," roep Jakkals terug en hou kamptig sy voorpote uit. Maar net toe Hyena byna op die grond is, spring Jakkals op sy. Uit tog, skree hy. 'n doring in my voet, eina!" En arme Hyena val met 'n plof op die harde grond en sy rug kry baie seer. Dis waarom Hyena nou nog met so 'n hinkstappie loop, nes iemand met 'n lam rug. Party mense sê sy linker agterpoot is ook korter as die regter. Alles Jakkals se skuld.